Goeiedag, dis my groot eer en voorreg om jou te kan groet in die naam van Jesus. Vandag deel ek graag hierdie stukkie woord met die tema Brood van die Lewe. Eksodus 25 vers 30. Sit offerbrood op die tafel, dit moet altyd daar voor my in my teenwoordigheid wees. Die brood wat in die tabernakel in die Ou Testament gebruik is, is altyd op die tafel voor die Here gebring. Die Here laat sy aangesig oor jou skyn wanneer jy deel in hom, die brood van die lewe en sy teenwoordigheid geniet. Here, ek deel vandag in U. U is my lewe, my vreugde, my lied. Ek leef van die vrede. Ek vertoef in die rus. Ek vind vreugde in U nabyheid. Ek juig oor die genade. Ek maak U liefde myne met my hele hart. Here, ek sien die aangesig en die glimlag bring vir my vreugde. Ek voel die aanraking en word getroos deur die teerheid. Ek hoor die stem en dit gee my sekerheid. Here, vandag wil ek net vir U tot vreugde wees. Amen.